Welcome back, everybody. Sport Federation TV, and we of course carry on talking about sport in the Western Cape. Sport all over the province, of course, across the six districts, as you know, and we've got multiple codes in the province across the various districts. And one of the codes, of course, that we've been talking to quite often is, of course, gymnastics. And one of the reasons why we keep going back to gymnastics and equestrian sport, a number of the codes, is because within the federation you have, of course, different types of sport codes. And of course, within the gymnastic structure, one of the codes, and in fact it's an Olympic competition, is trampolining. And joining me now on the line all the way from the Eden district is the high performance coach for trampolining in the Western Cape, Riaan Swanepoel. Riaan, great to have you on the line. Hoe lyk dinge daar by jou, meneer? Wel, die son skyn vandag, so dan gaan dit goed. En ons klasse is weer aan die gang, so ja. Ja, Riaan, seker moeilike paar maande vir julle in die laaste soort van 6 maande. Dinge was nou bietjie anderste. Ja, baie anders, getalle gewys, inkomste gelukkig, in Eden kon ons daarom allemaal ons klaps aan die gang hou, niemand het toegemaak nie, so, ja, dan mag ons eindelijk nie klaar nie, nee. Ja, nee, Riaan, ek dink dis natuurlijk een van die dinge wat ons maar deur moes geloop het, maar kom ons praat bietjie oor trampolining. Trampolining is natuurlijk een van die kodes in gymnastiek, maar vertel ons bietjie van die type kodes of hoe persone gaan van gym op die baas of die ringe, hoe kom mens uit by trampolining? Kyk, gymnastiek het ons 10 verskillende disciplines. Women's artistiek, men's artistiek, ritmies, acro, en dan trampoline, maar onder trampoline is weer 2, tuimel en trampoline. En dan trampoline het 4 apparate, mini tramp, blacktop, double mini en die groot trampoline. En is daar allemaal kodes wat by die Olympiese Spele is, Riaan, of is dit net bety van die Nee, dit is net die groot trampoline. Okay. So ons maar sê Eurotramp wat by die Olympiese Spele gedoen word. En hoe vind jy dat die kinders eintlik betrokke raak met trampoline? Ek meen, as ons soos ons nou gesels het oor die laaste rukkie met die met gymnastiek, die kinders begin maar op grondvlak op die matte en meer van 'n soort van 'n genotvolle manier en dan skuif hulle trampolining toe. Ja, alle kinders hou eintlik van trampolines, spring almal hou net nie daarvan om deel te neem in die trampoline, maar dit is moeilik. Maar die basis word neergelê vir al die kodes van gymnastiek. En dan kyk jy maar waar die kind se talent is en jy probeer om druk in daardie rigting. Ade trampoline, artisties, acro, weet waar die kind se talent lê, dis maar waar jy in ons om druk jy. Riaan, wel, as ons het so op die TV kyk en ons sien hoe spring die atlete daar so trampolining, verduidelik vir ons bietjie, want ek meen, deesdae sien mense ook maar trampolining daar so in die mense se agterjaard en daar's 'n trampoline met soort van 'n net op. Is daar 'n groot verskil tussen die tipe trampoline wat ons in die huis sien of miskien daar so by die winkels koop? Is daar 'n groot verskil tussen daai tipe trampoline en daai wat jy nou in die gyms het? Ja, nee, daar's 'n baie groot verskil. Ek meen die vereiste vir die groot trampoline, as jy kompetisie wil hou, moet jou saal ten minste 8 meter hoog wees, want dis waar die ouens spring. En jou trampoline by die huis, is jy gelukkig as jy 2 meter, en dan moet jy kan spring om 2 meter in die lug in te gaan. So daar's 'n groot verskil in sy elastisiteit. En watter tipe, hoe moet mens nou oefen vir trampoline? Hoe raak mens goed om trampoline te kan doen? Dis maar soos in enige sport, practice makes perfect. Ek meen, is dit 'n kwestie van balans, of moet jy 'n sterk bolyf hê, of 'n sterk onderlyf, en so na die gymnastiek atlete kyk, jou atlete lyk allemaal so fiks en sterk. Ja, kyk is maar jou krag en kondisionering vir jou gymnastiek is maar allemaal basis dieselfde. Dit varieer so bietjie
vir jou verskillende disciplines. Byvoorbeeld as jy vat ringe op die op die op die vir die seuns in die mans artisties, jy gaan dit nie vir trampoline gebruik nie, maar jy gaan toch baie skouers werk, want jou arms is baie nodig vir hoogte en balans. Ja. En om vast te hou wanneer hulle multiple somersaults doen. En van een soort van een atleet standpunt af, hoe doen ons as atlete in die Weskaap? Weskaap, trampoline, baie sterk. In vergelijking met die res van die land, ons het een paar ouwens wat al internationaal deelgeneem het. Ek weet een van Kaapstadse City of Cape Townse gymnaste, denk ek het so 3 jaar terug medaille gevat by wereldkampioenskappe. Ons is redelik sterk. En kom jy atlete deur? Ek meen, is mense besig om aan te sluit, groei die sport? Die sport groei. Ek meen, laas jaar Gym Games in Kaapstad het ons baie gehad, het was goed getal het opgetel, en toe slaan COVID ons, so op hierdie stadium raai jy ou maar. Maar ek moet sê, naar van het ons begin oopmaak, het begin getalle weer optel. Baie van die ou gymnaste verloor, maar daar is heel wat nuwes wat inkom. Dis great. Rian, en wat van competities wat nou voor, wat kom? Het jy enige planne vir competities oor die volgende jaar? Op hierdie stadium wag ons nog vir riglyne van die nationale lichaam af. Maar in Eden beplan ons nou so klein interclub competitie om te kyk wat die ou als in plek moet hê en hoe dit gaan, hoe jy dit gaan behartig die competitie sodat allemaal veilig en gesond kan weggaan daar, ja. En hoe dit moontlik maak vir die ouers om te kan sien wat die kinders doen, want duidelik word hulle nie in die competitie area toegelaat as toeskouers nie. So ons dink aan TV's buitenkant sit en so aan, maar ons gaan wel een competitie hou nou in November. En Rian, net een laaste vraagje, as daar nou ouders is, of mense wat wil betrokken raak, wat stel jy voor, hoe begin hulle? Al die makkelijkste is maar om op Weskaapse gymnastiek plat te gaan, en te gaan kyk waar die klaps is, en dan contact. En dan, ek weet in Eden ons, hulle, kinders wat wil probeer, die eerste 2 klasse is verniet voordat jy hulle opteken en hulle moet registreer. Rian, ons los het maar daar so, en sê maar vir jou, dankie dat jy by ons aangesluit het. Ons sien uit om weer met jou te gesels en te sien wanneer die volgende competities is en hoe die atlete by julle aansluit en hoe die performance gaan. Baie dankie vir die voorreg, vir die uitnodiging. There we go, folks. Rian Swanepoel, high performance trampolining coach at Western Cape Gymnastics, and of course the guys are very active, and it certainly looks like an active sport, and interesting and challenging, to say the least. Folks, don't go away. We'll be back with you in a second, and we'll carry on talking about sport in the Western Cape.